Die landbouweeklikspan kuier volgende by DF Fyfer naby Louna in Noordwes. DF boer hoofsaaklik met vleisbeeste, maar sy stapelvertakkings, wat ook braaihoenders, lêhenne en bye insluit, vorm alles deel van 'n weldeurdagte ekostelsel. Hy behaal ook groot sukses met 'n hoëdrukbeweidingsstelsel en sy selfontwikkelde Adaptor-beesras. Kom vat die pad saam met landbouweekliks. In samenwerking met Afgri Landboudienste, jou vennoot in landboubesigheid.